As jy nie weet watter kant toe nie. Het jy vandag leiding of wysheid nodig? Dalk staan jy by 'n kruispunt in jou lewe en jy weet nie watter kant toe om te gaan nie. Abba Vader beloof leiding en hy beloof wysheid aan almal wat hom gehoorsaam. Wanneer ons sy woord volg, lei hy ons en gee hy ons insig vir ons besluite. Ja, Vader sê hierdie mooi gedeelte in Spreuke 3 vers 5 tot 6 sê Vader, vertrou op my met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken my in al jou weë, dan sal ek jou paaie gelyk maak. Wat beteken dit presies? As jy hom gehoorsaam, gebeur drie dinge. Eerstens, Vader lei jou soos 'n goeie herder. Hy bring jou na veilige plekke soos groen weivelde, weg van gevare en struikelblokke. Nommer 2, hy gee jou wysheid vir besluite. Jy gaan 'n stem agter jou hoor wat sê gaan links of gaan regs. Jy gaan reg kies, selfs in moeilike situasies, omdat hy jou insig gee. En nommer 3, hy maak jou paaie gelyk. Dit beteken nie dat alles maklik sal wees nie, maar hy verwyder hindernisse en hy lei jou sodat jy vorentoe kan gaan beweeg sonder dat jy vasval of verdwaal. Wanneer jy op Abba Vader vertrou en sy instruksies gehoorsaam, hoef jy nie net op jou eie insig te steun nie. Nee, jy sal sy leiding en wysheid elke dag ervaar, in groot en klein besluite. En vandag is 'n goeie dag om in jou hart oop te maak vir sy leiding. Om te sê, Abba, ek maak my hart oop, gee U vir my leiding. Vader, ek sal U gehoorsaam as U vir my sê, gaan links of gaan regs. Vertrou hom dan, volg sy woord en laat hom jou paaie gelyk maak. Jou gehoorsaamheid is die sleutel tot sy seëninge en sy wysheid.